Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en dankie dat ek 'n oomblik van julle tyd kan neem om vir julle 'n gebed te kan bid vir hierdie dag. Kom ons sluit ons oë. Here, baie baie dankie dat U ons gedra het deur hierdie nag. Liewe Here, ons veilig gehou het, dat ons goeie rus kon inkry. Vader, baie baie dankie vir beskerming en dankie dat ons bevoorreg is om hierdie nuwe dag te betree, Vader, met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Here, my gebed is dat U asseblief vir elke een met 'n wonderlike dag sal seën vandag. Ek bid, liewe Here, dat elkeen sukses sal behaal in dit wat hulle gaan doen. Ek bid, liewe Here, dat voorspoed hulle sal volg. Asseblief, Here, ek vra dat hulle sal selfvertroue hê om dit te kan aanpak wat voorlê. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet dat vrees is nie van U af nie. Opgee is nie van U af nie, in Jesus naam. Ek bid, Vader, vir krag in situasies. Ek bid, liewe Here, vir wysheid en insig in besluite en keuses. Ek vra in Jesus naam vir goeie moed en vir positiwiteit. Liewe Here, ek bid dat ons die hande en voete van Jesus sal wees deur hierdie dag, in U wonderlike naam. Vader, sal U ook asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar daar ook al is. En liewe Here, ek bid die hand van bewaking oor elke een wat op die pad is. In Jesus Christus naam is dit my gebed vanoggend. Amen en amen.